Middag julle, welkom hier by Heksen. So, ons het nou onlangs 'n vol hidroliese spuit vrygestel. En vir die wat van julle wat al die video gekyk het en kommentaar gelewer het en vir ons 'n boodskap gestuur het, baie dankie daarvoor. Die kommentaar en die terugvoer was ongelooflik positief. Nou, een van die faktore wat ons baie navorsing op moes doen, is wind. En die wind is ons voertuig waarmee ons dan nou natuurlik die spuitstof in die boom invat, né? Nou, druppelgrootte en druk speel ook natuurlik groot rolle daarmee, maar dit is nie nou ter sprake in hierdie video nie. So, die wind kos geld. Dit is so maklik wat ons sê, nee man, ek soek meer wind. Nee man, maak die wind se spoed minder, maak dit meer, sit sommer die radkas, as jy spuit 'n radkas het, sommer een laer of een hoër, en teen wat se prys kom dit? Vir interessantheid, vir elke 10 meter per sekonde wat jy windspoed bysit, kos dit jou 30% krag. Dink bietjie, né? Dit beteken brandstof meer, groter trekker, jy ken die prentjie. So, een van die faktore hoekom ons gegaan het, een van die redes hoekom ons gegaan het vir die hidroliese waaiers, is die verstelbaarheid daarvan, né? En die feit dat ons kan hulle in 'n toringvorm sit en ons kan naby aan ons teiken wees, né? So, vir interessantheid, navorsing wat deur 'n bekende Oranje brand gedoen is, check dit, wys dat vir elke meter per sekonde, ja, daar is 'n verskil tussen spoed in meter per sekonde en volume in kubiek, né? Nou, soos ek sê, die antwoord is nie noodwendig, gaan meer wind, meer kubieke, druk hom. Dit kos geld, jom. En meer wind is nie die antwoord nie. Daar is al baie navorsing daaroor uit, jy kan dit gaan opsoek. So, die punt wat ek wil maak is, vir interessantheid wil ek bietjie vir julle syfers wys. So, kyk nou lekker waar die wind hier, né? Is, vir elke meter wat jy uit jou spuit se waaier uitgaan, waar hy met die atmosfeer bots, verloor jy ongelooflik baie momentum. Maar wat beteken dit nou? Baie momentum, ja, ons kan sien as hy spuit, hy verloor, hy slek so af soos wat hy opgaan. Ja, maar hy kom seker eventueel daar uit. Kom ons kyk. So, die navorsing gedoen deur die brand, sê, as jy met 30 meter per sekonde begin uit die spuit uit, dan op 1 meter staan jy op 18 meter per sekonde. Op 2 meter staan jy op 10 meter per sekonde. Op 3 meter staan jy op 6, op 4 meter staan jy op 4, jy sien nou waar toe gaan ons, nee. So, die punt wat ek wil maak is, as jy 'n groterige of 'n digte boom moet spuit, en jou spuit hou hier op, hoe bereik jy die teiken 2,5 meter in die boom in, hieronder, dis die maklike deel, maar hierdie bome is seker 8-9 meter hoog, 7-8 meter, so vir elke meter uit jou spuit uit, verloor jy die momentum wat ek nou net vir julle gesê het. So, daarom het ons die toring ontwerp gekies en hom bemeester, sodat jy naby aan jou teiken is, want meer energie kos meer geld, meer pere kos meer geld. So, en dan, jy wil daar uitkom daarbo, né? So, jy blaas alles in hulle hieronder, want jy kan nie kies om minder wind onder te hê en meer wind bo nie, behalwe met die Heksen spuit, kan jy jou boonste waaier vinniger maak en jou onderste waaier stadiger maak, want jy is klaar by jou teiken. Bo is jy verder weg, so jy het meer spoed nodig. En die ander ding is oscillasie. Ons oscillasie mimiek jou natuurlike wind, hoe jou natuurlike wind waai deur jou boord.
die blare wat ritsel en rondspring en so, is presies wat ons namaak met die oscillasie. So, anderster blaas jy daai tornado wind teen die kant van jou boom in en jou blare maak 'n skerm en jy blaas teen die skerm vas. Aan die agterkant van jou blaar is dit nie nat nie. Jy kom nie by jou stam uit nie want jou blare maak jou stam toe. En daar's 'n paar sulke redes. So die oscillasie was natuurlik die logiese antwoord, maar jy moet dit reg doen. So te vinnig oscilleer kry jy ook nie penetrasie meer nie. Te stadig oscilleer is presies wat ek nou van gepraat het. So ja, vir interessantheid, dit is die windgedeelte. So los 'n bietjie vir my boodskappe en stuur vir my 'n WhatsApp of los kommentaar op die video en verduidelik bietjie vir my, hoe doen julle dit? Hoe bereik julle die effektiwiteit wat jy wil hê? En doen jy ooit? So volgende keer as jy jou spuit, kyk bietjie na daai goed. Vra bietjie die vrae en kyk of jy die antwoorde kry wat jy nodig het. So vir meer inligting, julle weet waar om ons te kry. En ons gaan meer sulke inligting met julle deel. So tot volgende keer. Lekker middag vir julle. Bye bye.